Goeiedag, dis Steven Davies hier en in die video wil ek met jou gesels oor 'n pie, wat jy ook al wil noem. Die feit is in hospitaal het jy 'n piebottel as jy uitkom. 'n Mens moet maar piepies, want kyk, jy het mos nou die swels in jou been en daai swelsel is vog wat moet uitkom. As jy nog waterpil het, soos ek, hartleier is, dan het jy nog ekstra water en 'n mens moet jou goed gehidreerd bly, so dan het jy ekstra water. En die ding is, as mense op die internet kyk, die piebottels kos 'n hele paar sente, jy kry verskillende pryse. Nou ek het maar 'n paar probeer en ek het uitgekom dat vir my die oplossing is die beste. Kookbotteltjies is vir almal maar te klein en so aan en ongemaklik. Maar ek het maar die ou Sunlight botteltjie 1 liter gebruik, die liquid. Die voordeel van die Sunlight botteltjie het 'n lid wat jy kan op en afdraai. Ek net vir u wys. Kan afdraai dit, die bek is redelik groot, so is baie maklik bereikbaar vir 'n man en 'n vrou, en of jy op bed lê, dan draai jy net om en daar gaan loop jy jou besigheid. Dit is redelik groot, 1 liter, maar ek let op 'n mens, piep is nogal geweldig, dit klink nou groot ding, en maar 'n mens piep is nogal geweldig, en die feit van die saak is net, en dit wat het so lekker maak, die ding draai lekker vas, stewig vas, draai hom maar vas. En nou is by die huis, miskien kom maar mense, kinders, wat ook al 'n kappie ding om, en as hulle omkap, en dan is hy redelik, hy hou sy water, die water loop uit nie. En jy kan ons maar baie lank hou, gooi net die piepies uit, en dan spoel jy dit, en dan het jy weer genoeg om in te gaan. Dan dit kos jy eintlik geld, jy kry ons daarom ook jou liquid, Sunlight liquid, waarmee jy jou goeies kan skoonmaak. Thank you very much for watching this video. We love constructive comments and criticism. Please like and share this video, and please subscribe.